Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Ons is hierdie week besig en ons praat bietjie oor hoe lyk ontmoetings met Jesus en ontmoetings met die waarheid. En ek dink die hele beeld waaroor ons die hele week praat en wat jy dalk nou al verstaan is iets van die begin daarvan is nie altyd lekker nie. Die begin is regtig 'n krap in jou binneste, maar die einde ontmoeting lei na roeping, nê. Dis altyd beter. Na so 'n ontmoeting verstaan ek goed oor myself, goed oor my wêreld, goed oor God beter en ek leef beter en ek leef met betekenis. So dis baie belangrik hierdie ontmoetings om dit reg te verstaan, maar deel van hierdie is daar's altyd 'n rol van teregwysing. En die boek Spreuke praat so baie oor hoe hanteer ek en jy teregwysing. Kom ons gaan lees dit saam. Spreuke 6 vers 23 byvoorbeeld, een van daai skrifte, hy sê: My opdragte is soos 'n lamp vir jou, my reëls is vir jou 'n lig. Vir die een wat hom laat dissiplineer, is dit 'n pad na die lewe. Nou, hierdie woorde, God se woorde is 'n lig, is 'n lamp. Dit is lewegewend, maar dit is gepaard met gedissiplineer. En ek dink as jy in Spreuke net 'n studie gaan doen, hoeveel keer praat hy van jongman, van die teregwysings van jou pa. Hoe hanteer jy dit wanneer iemand met jou raas? Wat doen jy wanneer daar wyse woorde na jou toe kom? En dan het hy die twee beelde, nê? 'n Dwaas verag dit wanneer iemand hom teregwys. 'n Dwaas wil nie hoor nie, 'n dwaas druk sy ore toe. Maar 'n wyse man verwelkom teregwysing. 'n Wyse man is lief daarvoor wanneer iemand hom leer of probeer leer oor wat is reg en verkeerd. Nou, ek weet, ons as Afrikaners, ons is trots, nê. En ons het ons eie identiteit en niemand sê vir my wat's reg en verkeerd nie. En niemand sal sy vinger aan my wys nie. En baie keer is daai hardkoppigheid deel van wat ons goed en suksesvol maak en wat ons oorwinning gee, maar baie keer is daai einste hardkoppigheid wat ons weghou van waarheid af, weghou van ons ware identiteit af. So, wil jy net so bietjie jou hart sag maak en iets van Spreuke leer van Here, ek wil liewer word vir teregwysing. Ek wil luister na teregwysing. Here, ek wil nie so blindelings hardkoppig net my eie pad volg nie, maar daar moet so klein bietjie openheid in my wees vir dalk is dit U wat met my probeer praat. Dalk is dit U wat vir my iets wil leer in liefde, in waarheid oor myself. So, wat van ons maak ons hart so bietjie oop en sê, dalk probeer my vrou, dalk probeer my man, dalk probeer die werk of my baas of die land of wat ook al, dalk probeer die kerk, my predikant of dalk probeer my klein groepleier, wie ook al, my iets leer. En ek moenie so hardkoppig wees nie. Bietjie iets van Spreuke. 'n Wyse mens is lief vir teregwysing. En dit lei na lewe. Dit lei na vreugde. Dis 'n lig op my pad. Kom ons bid en ons vra vir die Here vir daai genade om oop te wees, om die waarheid in liefde te ontvang van mense af. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ons is eerlik, dis nie altyd lekker om hierdie teregwysing te ontvang nie. Dis nie altyd lekker om 'n fout raak gesien te word of met 'n vergrootglas daarop te fokus nie. Maar Here, dit lei na lewe. Dit lei na 'n lig, dit lei na liefde. En daarom bid ons, Here, gee vir ons iets van hierdie hart wat nie 'n dwaas is nie, maar wat wys is en teregwysing kan aanvaar. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.